Wanneer ons iets skryf, doen ons dit met 'n doel. En soms is daar 'n gewigtige rede daarvoor. In sy beroemde Gettysburg toespraak in 1863 verwys Abraham Lincoln byvoorbeeld na die verskriklike verwoesting wat daar plaasgevind het tydens die Amerikaanse Burgeroorlog, toe ongeveer 70.000 soldate gesterf het. Hy spreek sy eie oortuiging teenoor die stigtersvaders van die land uitdagend uit en beweer dat daardie burgeroorlog die uiterste toets was of die nasie wat in 1776 tot stand gekom het, sou voortbestaan of van die aarde af sou verdwyn. Paulus se diepsinnige doel motiveer sy brief. As gevolg van sy gevangenskap, ons lees daarvan in Efesiërs 3 vers 13 en 6 vers 20, en gedeeltelik as gevolg van die heersende vervolging en verleidings wat hulle moet verduur, kom dit voor asof die Efesiërs wil moedeloos word. Paulus herinner hulle aan wat gebeur het toe hulle tot bekering gekom, toe hulle Christus as hulle verlosser aanvaar het en deel van die kerk geword het. Hulle het Christus se liggaam geword volgens Efesiërs 1 vers 19 tot 23 en 4 vers 1 tot 16. Die boumateriale in sy tempel, Efesiërs 2 vers 19 tot 22, die bruid van Christus, Efesiërs 5 vers 21 tot 33, en 'n goed toegeruste krygsman, Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Hulle speel 'n strategiese rol in die vervulling van God se groot plan om alles in Christus te verenig, Efesiërs 1 vers 9 en 10. Paulus skryf aan die gelowiges in Efese om hulle van hulle volle identiteit en voorregte as volgelinge van Christus bewus te maak. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 1 Julie.